Goeienaand my boeta en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag aand en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanaand. Here, ek sê vir u baie baie dankie dat ek die voorreg het om my boeta en sissa voor u te kan neerlê. Liewe Here, baie baie dankie dat u vir ons deur hierdie dag gedra het. Dankie liewe Here vir al die seëninge uit u hand. Dankie Here vir al die voorsiening. Dankie dat u vir ons elke dag vul met wysheid en insig om die dag te kan vat, aan te pak en ons eie te kan maak. Liewe Here, ek bid vanaand vir elke boeta en sissa wat moet werk. Liewe Here, ek bid om hulle te vul met krag. Vul vir hulle met wysheid, asseblief Here, dat hulle hulle beste sal doen en gee vanaand daar waar hulle werk. Ek bid in die kosbare naam dat U ook asseblief vir elke boeta en sissa sal versterk. Dankie vir wat hulle opoffer om 'n diens te lewer, al is dit in die aand. Here, vir my boeta en sissa wat kan gaan slaap vanaand, bid ek Here dat elke een van hulle goeie rus sal inkry. Ek bid Here om vir hulle te skenk met 'n soete nagrus. Mag hulle kalmte ontvang wanneer hulle slaap. En ek bid vir rustigheid in hulle harte en in hulle gedagtes wanneer hulle slaap. Vader, mag hulle gemoed so gevul wees met 'n vrede wanneer hulle aan die slaap raak, dat selfs hulle drome vol vrede sal wees in U kosbare naam. Liewe Here, ek bid dan ook so vanaand. Ek dra weer eens lande aan U op, Here, waar daar onnodige oorloë is, waar daar onnodige bekleiereis is, waar daar net twis is. Here, ek bid met net een lig van U hand kan U vrede bring. Liewe Here, ek bid, wat ook al hierdie bekleiereis veroorsaak, liewe Here, laat daar 'n uitkoms wees. Laat dit uitgesorteer word soos volwassenes. Laat dit gesettel kan word. En Here, elke persoon wat geraak word, bid ek in Jesus naam om hulle asseblief te beskerm. Beskerm hulle, Here. Hou vir hulle veilig. Here, sal U asseblief elke boeta en sissa beskerm deur hierdie onbekende nag. En ek vra dat U hulle sal veilig hou waar hulle self bevind. In die lieflike kosbare naam van Jesus is dit my gebed vanaand. Amen en amen. My boeta en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek môreoggend weer vir julle. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.